Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die opgestaande Jesus' woorde. Ons is besig hier met die Emmausgangers' story. Waar hulle nou al met Jesus geredeneer het, weet hy nie, sien hy nie, verstaan hy nie. En dit is hulle hoop. Kom ons kyk verder hier vers 22. Hy sê, sommige vrouwen uit ons geledere het ons nog boonop heeltemal verwaar. Hulle was vanoggend baie vroeg by die graf, maar kon nie sy liggaam daar kry nie. Hulle het kom berig dat hulle 'n visioen van engele gesien het, wat gesê het dat hy lewe. Sommige van ons het na die graf toe gegaan en het net so aangetref, soos die vroue vertel het, maar vir hom het hulle nie gesien nie. Nou, kan ek hier iets insit? Ek dink hulle jok ook 'n bietjie, want die vroue het hom gesien. En Maria het met hom gepraat en toe het sy gegaan en die disippels gaan sê en toe die disippels gaan kyk en toe ja later het die mans Jesus wel gesien, hulle het hom nie daar gesien nie. So hierdie manne, hulle vertel die waarheid maar ook nie die volle waarheid nie, want die vroue het hulle eintlik verwar deur te sê ons het hom gesien. Maar it's too good to be true. Hoe kan jy hom gesien het? Hy's dood. Ons het gesien hy hang aan die kruis. Ons het gesien hulle sit hom in die graf. Rarig, leef hy? En hier is my en jou uitdaging. Ons glo die evangelie, ons glo die godsdienst bolangs, totdat wanneer ons getoets word, dan jok ons een bietjie. Dan, ja, ek glo dit, maar jene, dis al amazing. Ja, rarig voluit glo, my lewe gee, alles doen vir hierdie geloof, my hele hoop op hom sit, my hele vertroue, my hele salaris, my hele toekoms, my hele lichaam, my hele huwelik, my hele land, alles aan hom toe vertrou. Ja, kan hy dit voluit glo? Dis maar eintlik ons almal se vraag, net soos hierdie twee. En Jesus ontmoet hulle nog steeds daar. En dit is die goeie nuus. Al sit jy met 'n bietjie skeptiesheid, al sit jy met 'n stukkie louheid in jou en nie voluit alles glo en vertrou nie, hy ontmoet jou nog steeds. En hy wil jou ongeloof tegemoet kom en hy wil jou versterk in jou geloof en sê, ek het opgestaan, ek leef, jy kan maar met boldness glo. Ek kan wonderwerke doen. So, hier is jou uitdaging. Glooi jy regtig? Of jok jy so bietjie? Sit jy paar goedjies by? Of is jy bang vir voluit, boldness, glo? Hy voorsien, hy genees, hy maak deure oop, hy is in beheer. Kom ons bid vir hy sterker geloof. Hemelse Vader, ons is eerlik, ons kan tussen mekaar sê hoe die evangelie is, en hoe ons het glo, en hoe ons vertrou, maar Here, wanneer het moeilik raak, wanneer het langs hy siekbed is, wanneer die slegte nuus rarig op my tafel lê, dan jok ons bietjie, dan glo ons nie voluit nie, dan wonder ons, dan is ons verward, net soos hierdie manne. En nou kom ons en ons bid, Here, ontmoet my in my ongeloof en versterk my ongeloof, Here, dat ek kan voluit glo en vertrou. U leef en niks is vir u onmoontlik nie. En ek ken u as 'n liefdevolle Vader wat na my lewe kyk. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.